Goeiedag. Dis vandag weer 'n geleentheid wat ek met jou praat oor nog 'n boek in die Bybel. En vandag praat ek met jou oor Numeri. En wanneer jy weer eens derendae tyd sal kyk na die prentjie wat ons vir jou beskikbaar stel, sal jy sien dat ehm um, daar's mense wat besig is om te dwaal of mense wat eintlik lyk dit op hulle of hulle besig is om te reis. Nou hierdie boek Numeri beteken ook dan wanderers of dwaal en dit beeld Jesus uit as die in die Engelse taal as the lifted up one of die opgeligte een. In hierdie prent sien jy nommers in die wildernis. Dit dui op die boek Numeri. In Engels natuurlik numbers en dit stel voor die nommers wat jy in hierdie prentjies sien. Dit wat hierdie nommers doen, dui ons op die sleutel woord van wanderers of om te dwaal. So jy sien dat hierdie nommers, die, die boeknumeri numbers, hierdie nommers op die prentjie is besig om te dwaal. Hulle is op pad iewers in numeri begin en eindig met 'n offisiële tel van die mense van Israel. Maar tussen die twee nommers sien ons die werklike storie, die die dwaal van God se mense in die wildernis. 12 word in die land ingestuur. En as gevolg van die negatiewe terugvoering van 10 biljoene rebelleer die bang mense teen God, ten spyte van die versekering wat hy gee vir oorwinning. Die mens het nie verander nie. Die mens murmureer nog steeds ten opsigte van die genade wat ons ervaar elke dag, die voorregte wat ons het en soveel ander dinge. Is daar nog soveel mense wat murmureer teenoor die Here. Dus in plaas van om die land van melk en honing te geniet, dwaal hulle vir 40 jaar in die wildernis. Nou net so 'n bietjie statistiek. Hulle het gedwaal of hulle het beweeg van Egipte na die beloofde land vir 40 jaar. En eintlik, volgens navorsing, was daardie pad 10 dae of in sommige gevalle sê hulle 2 weke lank. So hierdie mense kon hulle self 39 plus jaar gespaar het. Maar omdat hulle gemurmureer het, dink ek het hulle absoluut in sirkels beweeg. En baie mense van vandag se tyd, kenners van die Here, beweeg ook in sirkels omdat hulle nie luister en ag gee op God se woord as ook die stem van die Heilige Gees in hulle lewe regdeur nou met die standige getrouheid van God in direkte kontras met die wispelturigheid van sy mense ten spyte van hul wispelturigheid het hy hulle nog steeds gelei ten spyte van die ompad wat hulle vir hulself veroorsaak het En hierdie boek kan ons baie dinge leer, nie net oor die mens van daardie tyd nie, maar ook oor jouself wat in hierdie tyd leef. Kyk gerus deur hierdie boek en wil jy nie merk ook waar jy beweeg, al die hoogtepunte wat vir jou uitstaan nie. Baie dankie.